My broeders, ek wil uitdruklik sê dit is wat die Gees van die Here vir wil hê laat ek vir julle vertel, omdat ek baie drome en baie openbarings ontvang, prys die naam van die Here. Daar is iets wat ek geleer het, haleluja. Ek het geleer om te onderskei en dit wat geopenbaar is ook. Dit wat ek, wanneer ek lê en slaap, droom, haleluja, vat ek net nie en glo dit is so nie, haleluja, maar ek gaan nog in om te onderskei met die gawe van onderskeiding. Ek onderskei deur die woord van God, deur die Heilige Gees onderskei ek of hierdie boodskap van die Heilige Gees af is of van die bose geeste af is. Van Apostel Paulus het ons geleer, haleluja, dat daar 'n koninkryk van Satan heers, haleluja, bo in die lug, haleluja. Nie elke boodskap wat ons kry, haleluja, is nie waar nie. Alles moet ons onderskei. Dit is in 'n misleidende tyd, haleluja, waar ons moet, haleluja, kan onderskei ook, haleluja, nie net fisies nie, maar ook geestelik, haleluja, van ons word fisies mislei en ons word ook geestelik mislei. Die misleidendheid is net oral, prys die naam van die Here. Ek sê net, my broeders, my susters, haleluja, laat ons op hoede wees, haleluja, laat ons ons oë oopmaak, geestelike oë, haleluja, ons mind kan oophou om te kan sien in die gees en ook fisies ook raak te kan sien, haleluja, van in alles, haleluja, is daar misleidendheid, van niks gaan ons skei van die liefde van God nie. As dit 'n openbaring is, haleluja, as dit 'n profetiese se woord was, haleluja, as dit 'n visioen was, wat iets wat 'n profeet ook afgebring het, wat jou gelaat van jou broer afgedeel het, wat jou van jou bedieningsplek afgewig geneem het, wat jou buitekant die liggaam van Christus laat beweeg, haleluja, dit wat gemaak het dat jy jou broer kan begin haat. Die evangelie, die woord van God is 'n woord, dit is 'n boodskap van vrede, van liefde, prys die naam van Here. Dit is 'n boodskap wat op liefde en op vergifnis gevind is, prys die naam van Here. Daarom ons is geleer, haleluja, dat ons mekaar moet vergewe, en so het ons ook geleer dat ons is ons geleer om ook ons naastes ook liefde te bewys. Ons is geleer om ook ons vyande liefde te bewys. Dit is die evangelie van God en niks gaan jou skei nie, my broer. As daar meer liefde tussen jy en jou broer is nie, dan die skeiding, haleluja, dit is nie van die Here af nie, haleluja. As dit openbaring is wat julle geskei het, dit is nie van die Here af nie. Die liefde van die Here kan jou nie skei nie. Die liefde van die Here leer vir jou om nederig te wees, om terug te kom.